Right, so ons weet almal, boere maak 'n plan as hulle sukkel. So ons is vandag hierso met Bokkie Boer maak 'n plan in samewerking met BED. En hier's 'n interessante ding hier agter my. So, basies ons almal het nou al baie draad gespan en baie gesukkel met hierdie rolle draad om dit af te rol en weer op te rol. Maar hier agter is 'n dingetjie wat dit vir jou baie vergemaklik. So, kom ons gaan kyk bietjie, wat is die ding, hoe werk hy en hoe het hy eintlik sy bestaan gekry? Daar's hy, kom ons gaan luister in. As hy André, hoe gaan dit met jou? Baie goed. Baie nee, goed. Kyk, dit gaan ons altyd goed as ons hier bietjie nuwe goedjies kan sien. So, ek het nou bietjie met jou gepraat voor die tyd en vertel my die agtergrond van die ding. Waar kom hy vandaan en hoe het jy eintlik op hierdie idee afgekom voordat ons nog bietjie meer praat oor wat hy eintlik doen? Ek het 4 jaar in Amerika geboer by Angus Stoetplaas en ons het heeltyd beeste geskuif. En dan moet jy die draad afrol en dan moet jy dit oprol. Kampe span. Nie al die plase is toegespan soos by ons nie en het nie kampe gespan nie. So ons moes kampe, ons moes blokke uitspan met elektriese draadjie dat die beeste kan wy. En toe het ek hierdie plan gemaak waar ek kan die draad oprol. So ek het 'n quad bike gehad met 'n trailertjie, 'n hamer en droppers en draad. En dan het jy die draad gespan en die draad laat sak, laat die beeste in die nuwe kamp inkom en dan moet jy die draad weer oprol. Toe maak ek hierdie plan daarso en waar ek kan draad oprol en afrol. En as my tol vol word, dan kan ek die tol afbind en ek kan hom een kant sit en ek kan die res van die draad oprol. Ons kan nou eintlik gou vinnig hierso kyk. So hy rol hom nou so op en dan kan jy hom nou net vinnig vasbind soos wat hom nou hier het. Ja. En dan haal jy hom nou af. So dan kan ek hom afhaal. My tol split. Hy split en ek het 'n rol draad wat ek een kant op die trailer het. En dan rol ek die volgende draad op. In die oomblik as ek wil draad afrol, dan het ek hom ons nou vasgebind. Is Ja, nou ja. mooi vasgebind. Dan sit ek hom op my tol. My tol kom terug. En ek maak hom vas. Daar as hy nou mooi vas is, nou kan ek my draad losmaak. Hierdie is nou staaldraad. Maar dit is nie net staaldraad wat jy met hierdie ding kan oprol nie. Dit is van doringdraad tot winddraad. Ek rol enige draad met wat ook al ons die draad op jou plaas rond lê. Ons almal weet mos dis die een konstante van enige plaas. Maak nie saak hoe baie jy omgee nie, daar lê altyd oral draad. So hy kan enige draad kan hy nou lekker vir jou oprol. Ja. So dan maak ek hom vas in 'n ding en ek rol hom af. En nou daai ketting is eintlik maar meer net om vir jou te wys waar is die punt van die draad. Ja. So ek gaan hom net gou so eentjie afrol. Okay, so die draad is nou lekker afgerol daar in die veld in. En ja. Dan hierdie ding het eers 'n petrolklap of niks. Ag nee, 'n petroltrappie. Jy hoef nie petrol te trap nie. Hy idle eintlik nou maar net hierdie motortjie. Ja, hy idle maar net. En dan oom het ook genoem van hierdie clutch wat nou hier is. Ja, so daai is my clutch. So as ek die motortjie gestart het. En dan vat ek hom net. En daar is jou clutch en dan rol hy hom nou op. Dan kan jy die kettingkie sien aankom. Dan wat jy wow. En dan kan jy net stop. Anders laat hy vir jou op die neus. En dan soos hierdie nou klaar is en bind jy hom net weer vas, haal hom af en dan het jy 'n roldraad. En dan het jy 'n roldraad en dan het jy net lekker sagte binddraad. En dan bind ek vir hom mooi vas. En dan het ek 'n roldraad wat ek weer op 'n later stadium kan afrol. En dit is die hele ding. Daar's hy. Dankie dat jy gou vir ons gewys het en dat ons gou 'n bietjie kom praat daaroor. Dis 'n groot plesier. As hy, jy weet mos op die einde van die dag sê hulle dis net klein hondjies wat sukkel. Maar hier is 'n man wat gou 'n oplossing gekry het om almal se lewens eintlik te vergemaklik. En dis nie eers moeilik om hom te bou nie. Dit is letterlik 'n motortjie, 'n paar Fan belts, 'n paar rolle draad en dan is jy daar. So maklik soos dit. So, as jy wil inskryf vir Bokkie Boer maak 'n plan, kyk die link in die description, skryf jouself in en ja, dit is Farm Spice, hoor en uit.